Welkom terug julle. Na 'n lang stilte en 'n gekriek. Is die manne terug. Hier is die ding. Ek het nog als in spanning gewag of jy actually gaan weet wat die naam van die podcast is, maar jy het jouself goed van jou langs my So ja, aan die luisteraars, ek hoop julle daai terdee geniet. Dit was 'n bietjie van 'n ander opening as Is julle reg live? Ja, Nee, pas. ons gooi. Wel nie ons record en dan release ons. So ek kyk hoe ons dit recording. Ja. Die live ding is 'n droom. Ja, jy merk Ja, mense kan Eendag. comment in jou vloek terwyl jy fucking praat. Ja, dis actually nie wat jy wil hê nie. So maar ja, ons het 'n bietjie van 'n pitstop gehad. Ons het seisoen 2 met groot aggressie begin en toe het ons ek dink die World Cup het oorgeneem. Dus die wêreld het stil gestaan vir 2 maande. Maar nou is ons finally weer hierso. Ons het nog nie ons gas voorstel nie, Heinrich, ek sal vir jou die eer gee. Ons het ten minste verskoning gehad vir die 2. Dit was net die World Cup se skuld. Maar Ja. ons het vanaand Hoeka chaka. die bokmasjien. Ons het vanaand die voorreg om met Laudo Liebenberg te praat. Hallo julle. Ja, dis kan nie regtig omkoppel aan een ding nie, want hy doen alle dinge, maar ons gaan 'n bietjie inklim in wat hy alles doen en wat hy alles gedoen het vanaand. Shit. En ons weet dat jy vanmiddag 'n casting gehad het, so vinnig oor die foon. So ek dink 'n goeie wegspringpunt is sommer net om te vertel wat is die rol, waarmee is hy besig? As jy dit mag. As jy dit mag disclose. Yeah, sure man. Because my struggling artist, so ek bedoel, like, en hier was 'n tawe jaar, so, en ek was lanklaas vir 'n casting, gewoonlik is castings maar meer vir advertensies en stuff, but baie keer gaan jy, hulle soek maar 'n spesifieke look en stuff, maar as jy enetjie land, dan kan dit jou nogal help, finansieel vir 'n tydjie, if it's Brood op die tafel is. if it's worth the squirt. Maar, so hierdie was eintlik nogal 'n good paying, so toe maak ek spasie net om te gaan vir 'n slag vir casting, maar dis weird, want dis maar so of cattle call, so jy sit daar langs Colin Moss en sy model Chommy, en jy het die titel Dad en 'n nommer op jou lapel, en dan, dan gaan doen jy nou maar net random shit, en hoop hulle like jou look en cast jou, en dan kry jy beter geld as wat jy kry in acting. Maar beyond that, casting is my nogal hectic, is weird. Jy voel so 'n bietjie asof jy jouself uitoreer om iemand anders se karakter te verkoop. Maar hy, as dit, if it keeps you alive for a couple of months, then why not? Ja, dit is maar daai, ons het actually voor dit ook al gepraat, want ons het al so 1 of 2 Afrikaanse kursusse op hier gehad, en die tema is maar dat almal het about 15 verskillende eisers in die vuur, almal is besig met so baie klomp verskillende goeters. Waarskynlik nou weer 'n topic vir effens later, as ons nou 'n bietjie dieper in die Nee, maar ek dink in die land moet jy hê, man. Want daar's nie regtig vreeslike, ek bedoel, let's face it, Suid-Afrika is redelik ver verwyderd, van, kom ons praat nou oor cinema, soos 'n Engelse rockband, waarna ek nou was. Kom ons sê, ons gebruik dit as 'n voorbeeld. To get anywhere from here is a far stretch, En as iemand moet betaal in Europa of Amerika om die woord versprei, kan dit kost 'n lot. So ek sê altyd, jy sit 'n klein bietjie in die poepel van die wêreld, waar jy, to get anything out. So jy moet menigte goeders doen. Ek dink ook ons kunstige afdelings is nog nie so gedevelop dat daar sterk unions en guilds is to really look after the creatives nie. Ek bedoel, selfs met die pandemie het ons al gesien dat, that is the shit that keeps people alive while they're locked in, is die musiek en die die strikes gevolg nou, of nie. Ja, ek sien hulle is nou op die punt van 'n deal, maar let's see how that goes. Maar soos ek bedoel, ons het nie eens, ons kry nie residuals as acteurs in hierdie land, en dan kry jy mense wat national treasures is. Ek sê gewoon dan sommer in 'n ander rigting. Soos Charlene Richards wat dood is sonder 'n mediese fonds. I mean, that's a national treasure. Wat vir ons so baie genot gegee het oor al die jare, and we can't even look after. We don't see that as essential work. Ja. Maar mense gebruik dit tog as snaaks nie therapie en
Ja, relaxation stuff. So, basiese geluk, dis nodig vir baie mense net om so mense moet baie goeders doen to try and just stay alive and create their own work. Dis eenvoudig. Ja, dit is nog ons 'n Here, Rama, you're touching on a nerve here. Maar ek bedoel, ons het klaar die gas het die eerste keer die opening gedoen. Ons is dis 'n nuwe hier's die ding seisoen 2. Go straight in. Ons doen nuwe goed. Balls deep. Ja, so wat dink jy oor die Israel en Palestina? So nog nie daai seisoen 3. Nee, spot. Ja, dis baie lekker om hier te hê en ek dink as ek uit begin. En Thanks man, dat het my net 'n nerve geslaan. Dit is kak waar ek dink elke dag met my mede mense in die industrie wat ek betrokke is mee ook, maar meer struggle en worstel. en Lekker woordpraat. worstel. Worstel. Maak jou worstel. So raai op 'n bumper sticker. En ons het vinnig agtergekom met die eerste topic dat jy nie skaam is vir jou opinies lewer nie, maar Hoekom moet mens I'm not naysaying. Ek Ja. dink maar net ons is agter en ek dink maar net like ek dink mense moet mooier na mense kyk in die industrie. Dis maar wat ek voel. en ek dink om dit nou wyd terug te vat wat eintlik my punt was is om die mense wees wat jy vandag is, het jy probably 'n paar goed gehad in jou vormingsjare wat jou beïnvloed het. En dis wil dit kind of terugbring na Dit was jou. almal nie. Ja, nee, ons almal het. Maar ek weet Dis lekker om 'n bietjie die agtergrond mense wil oor jou hoor. Okay. So growing up. Dit gaan vir julle so vinnige Yes. dis blurb gee. Dis presies wat ons wil weet, ja. Cool, so ons sit nou hier in Seepunt. Ek het net nie ook aan die berg. Het ek groot geword, plek met hom Welgemoed, my pa was predikant daar. Hulle was eers in Hermanus. En toe net voor ek gebore is, toe trek hulle daai kant toe daai pos gekry by Welgemoed NG Kerk. So lekker Calvinistiese Nederduits gereformeerd. Redelike welgesogte suburb. Ja, so dit was eintlik al omdat ek al groot geword het, ek nie understood that I'm not in the same level of hierdie het nie vir rollerblades en 'n skateboard. What? So anyway, ek het daar groot geword. Altyd nogal baie vlek gekry, want dit is nog steeds 'n redelike kleinerige community that really sort of in 'n konkeling. Syfers houses gaan oor daai neighborhood, want Hunter het ook al groot geword, Pierre het ook al groot geword, Snyker al groot geword, Johnny het al, ek bedoel, die Mekka. we can go on and on. So, ek dink hier in my, want wil ek nou gaan met hier, ek sê, opbrengs. So anyway, my ma was baie musikaal, sy het my geleer sing op 'n jong ouderdom, of my laat sing, so met sy piano gespeel, en my geleer harmonize in die kerk, natuurlik waar ek meeste van my tyd moes wees, en dan my pa wat maar daar is. Naturally. Lekker tyd gehad, lekker rondgejol in die kerk as laaitie. Okay, jumping towards, lekker sportiewe ouetjie gewees, hockey, rugby, cricket, the whole atletiek, the whole jam. En toe ek net so op pad hoërskool toe is, toe het ek 'n gitaar van my ma gevind, toe ek net gedink, I don't know, it's time. Ek chommy van my onder die pad, sy pa het my blootgestel aan musiek, music that I still listen to. Om nou te interrupt, so Baie van dit, baie van julle genoeg vir myself. baie van julle generasies se mense wat ek al gechat het, sê altyd, of die vraag wat hulle gevra het, was dit Nirvana? Want so baie van julle generasie se mense sê altyd, Moes 'n impak gehad, julle het Nirvana geluister en toe verander dit, boom. Ons het Moes 'n ons het impak- dit gemis met dit 10 jaar. Ja, Wat moes 'n sê, impak gehad met my broer het, want toe is ons op TDK tapes en stuff. Ja. So like een ou se ma die geld gehad om 'n CD te koop en hy tape het oor en die ou tape het van 'n tape af en en share it along. So the legend goes. Totally. Nee, maar it was amazing. Ek dink ek is bevoorreg om in daai tydperk groter geword het because it was a different way of appreciating what you heard. Ja.
Want it's obviously nie die beste quality nie, but you can still hear that it's good. Ons het so die gatkant van dit gekry. Ek onthou ek het met 'n paar tapes rond gespeel en daar was CD's burn hier en daar. En Series burners. Dit was 'n ander Ons was tyd, op stiffies en floppies, bra. Ja, julle die regte donker tye gehad. Maar ek dink dit gee my 'n bietjie meer waardering vir dit as jy deur soveel effort moes gaan om enjoyment uit iets uit te kry. En die Maar- kuns om maar die dit hele was net album hoe te luister. Ja, maar dit was ook net hoe dit single. was. It was the only, dis asof jy die ooit gedroom het dat jy, algoritmes gaan kry wat vir jou, hier is al die musiek in 'n genre wat jy van hou, wat jy ooit sal luister nie, you never had that choice. Het was net letterlik wat die mense om jou geluister. Very true, maar dink jy dit kyk dit het obviously die landskap verander, maar dink jy soos dat, want ons kinders gaan byvoorbeeld totaal anders groot word met musiek as wat ons groot geword het met dit. So ek bedoel, jy wat al so, soos jy sê, wat daar in die punt eigenlijk is al, soos die kuns om deur 'n hele album te moet luister, want jy het nou hierdie CD, want dis al waarmee jy was opgeskeep met dit, maar nou is dit al soos, dit word gebring na jou toe via die algoritmes wat jy sê, en dit is, ek weet, dit is vir my wild. Dude, ek dink daar gaan iets weirds gebeur met sof die analog en digital warfare, in a way dat mense gaan like soos iets weer besit in die oomblik, and that's all it has to be. It doesn't have to be recorded, it doesn't have to be, it's just there, maak 'n fucking vuur, skryf 'n song, jol hom, and that's special enough. The reward is done genoeg, without trying to monetize or popularize, ek dink dit kom iets interessant. Ek dink Joe Strummer van The Clash het geresort na so tipe vorm of art toe in sy latere jare. Wow, kom het gesit like fuck it man, kom sit dit om 'n vuur en praat kak en jol jam en it's not, want ek dink ek dink ons wêrelde krimp met die hoeveelheid van goeders wat ons blootgestel is, dat we just want to care for each other and sit and have a moment. Saam zijn transaksie van emosie en gevoel, geen my drukkie. Ja, dit is nog 'n wille sypaadjie gewees. Ja. Ek het in die rede geval met die Nirvana vraag, want ek het net gevoel toe jy sê, jy was op pad hoërskool toe en toe gee iemand vir jou gitaar, en was dit van toe af half? Nee, was my ma se klassieke gitaar wat daar gelê. Dus ek sê, ons het blokfluit gespeel en koor gesing en Die actual, die roots, die classical roots. Sy het ons begelei op die kerksongs en goeders, en daar was 'n nylon stringgitaar wat ek eers met Emile ter Blanche, Etienne ter Blanche, my beste chummy van daai tyd, sy pa het vir my blootgestel aan die old classic rock stuff, die Tom Petty's, hulle was moes Bob Dylan mense, maar Tom Petty, Bob Dylan, Bob Dylan, Tom Waits, ons het bootleg goed in die kar gaan luister wat hulle type gehad. Dit was quite a romantic associasie met musiek, omdat daar eintlik nogal ek sal nie sê min musiek in my huis was nie, maar min variety, Ja. So ek het in kleuterskool met 'n ABBA en 'n Beach Boys type. It's not bad, I mean. I loved it, nee, dankie, vol. Dat ek at least was good shit. Hulle het hulle plek in die wêreld. Maar ek bedoel, was nou nie 'n Thin Lizzy en ICD's nou. Nee, ek het dit, maar Beach Boys is ander Ek dink almal het daai soos romantiese assosiasie met musiek wat jou die eerste keer draai na die tipe musiek wat jy nie die res van jou lewe nie, maar wat altyd vir jou spesiaal sal bly, soos jy daai album of daai artists wat dit vir jou verander het. Ek dink ek het toe net vir die eerste keer agtergekom dat daar is scope. En toe ek like sê, gee my fucking ding, laat ek dit probeer uitfigure. En ek dink toe net korrelaat by die eerste Foo Fighters album uitgekom net, my broer was meer like op daai, die nekbreek Nirvana tyd. So I was just a touch too young, but still it made an impact. Toe ek vir my pa die eerste Foo Fighters album op die nylon string net so kon graf deur met my type. Toe is hy like, alright, kom ons kan vir jou elektrik. Jy kan jou spaargeldjies van die hi-fi. Hoe oud was jy gewees toe jy elektrik gekoop het? Ek was 14
14 of early Begin 15, hoërskool, pretty 6, much, ja. 6, 7. Maar sou jy sê, dis half toe jy begin half soos meer ernstig kyk na musiek as net soos, nie net half soos 'n hobby nie so te sê, maar actually soos 'n kind of bepalende factor in jou lewe ek. Was dit 'n outlet toe, ja. Ja, I suppose. Dis seker te jonk om van 'n kind te verwag om daai tyd te kan sê van soos hierdie is iets wat ek actually 'n lewe uit kan maak as jy nou daai term Nee, ek dink nie dan dink mens, ek het nie so raar gedink. Nee, Ek het net gedink like soos, wow, it resonates with me, ek kan myself express en bietjie ontslaa raak van die angs en fucking anger in my en en veral in daai tydperk was al lekker like soos pockets of energy en musiek wat nie, dis nie like 'n wormhole van jy afgaan nie, dis net so sekere stof, nou brood, 'n Sepultura tyd gebring met, that's it, en of Deftones, White Pony, soos harde goed, en dan was er like soos Offspring Smash, het ek in daai tyd uitgekom, met 'n massive, het eerste, like, harde punk stuff, so, I don't know, it just felt like there was options for me to express myself on it, and it's the one thing I didn't really give up on. Not that I wanted to become a guitarist per se, but I wanted music, to play music. En die ander interest soos die sport wat jy nou so bietjie net soos meer en meer 'n backseat begin vat. Soos jy ouer en kwater en Nee, actually nie. Ek het nog steeds rugby gespeel. Ek gaan nou, sorry man. Ek het 'n epileptiese aanval gehad toe ek 5 was. En toe my ma het my vertel toe ek 15 was dat ek actually geflatline het vir 'n paar minute. Jeepers, okay. They got me back. So which is a weird thing, maar as gevolg van dit moes ek nogal deur goedes gaan toe ek jonger was, soos elektrodes en gel, kyk in 'n lig, nie meer breinaktiwiteit, so kak. So ek was nogal paranoid en het gesê, ek gaan nooit hoërskool rugby speel, die kontak gehad daar. And later years it was like, fuck it man, ek wil, and I feel alright, nothing happened since. Chance your arm, man. En toe joy ek, en ek het het geniet, because that was sense of community and camaraderie, and it was kakpraat and jokes, and I did enjoy the sport, En so ek het gespeel tot ek myself lelik fucking seer gemaak het. En ek staan 9 en toe sit, okay, that's it. Dat het my tyd gedoen. Die gaan die bokke. So, dit was, en nou, soos wat jy deur hoërskool gegaan het, en half kind of net klassieke lewe gedoen het, soos elke jong man doen. Klassieke lewe, lewe, en was al ooit 'n tyd gewees, want obviously dan, wat voor jou lê is nou die kind of daai berg van soos, ek gaan swat en alles, maar, ek bedoel, in my kop voel het van, daar's 'n groot sprong van soos, klassieke lewe, soos ek het nou genoem het, en dan soos, shit, ek's in 'n band, soos, daar's 'n mindshift ding wat soos ondergaan moet word, of dit nou plaasgevind het ergens op skool of dit was by universiteit, wanneer was daai half, soos, wat het in daai half gaping gebeur, vanaf, kom ons noem dit nou vanaf skool, universiteit en dan Aking, soos. Swat. A lot. Nee, maar in a way was dit like soos, in hoërskool, like, toe ek nog gitaar, dis my broer, like, soos, maar ek het nog altyd vir drome gespeel, toe krijg ons like so ou fucked up kit, en toe begin ons self bietjie saam jam, en ek het toen in my kot, solo series daar, deur 'n random fucking amp, ek weet toch eers wat pedals is nie, net, so daar was altyd plek vir musiek in ons huis, en my suster het gaan drama swat, sy is so 5 jaar ouder as ek, en hier by matriekulant was ek soos like, I really don't want to go study music, I really don't want to understand it, I just wanted, I don't want to understand it, I just want it to be my outlet, I just, ek wil nie te serious, nie dat ek ooit mathematical was nie, maar, ek hou van note klink vir my, seker note klink vir my mooi, and I don't want to, know why. En toe ek gaan drama swat, snaaks genoeg Niels van Jaarsveld, die acteur wat uitgaan met my suster terwyl hulle op Stellenbosch was. En in a way was dit ook just like, hey man, drama lyk nogal lekker, ek is expressive, en het 'n paar hoërskool, musical en play kakkies gesoen. Toe gaan swat ek drama, toe skop ek op in my eerste jaar, just, lekker plays gedoen, in my vakansies en goed, maar die systeem was obviously I needed to get out of the religious household en toe gaan jol ek nogal hard, maar
enjoy the process. Toe kom ek terug huis toe, gaan ek bietjie jazz workshop toe, manage 'n video shop, just to keep busy. Net as 'n bietjie gitaar vernuf en toe het ek eers theater gaan doen, want ek het toe saam 'n audisie gekry deur Martinus Bason wat my gesien het in my eerste jaar en toe 'n paar jaar theater gedoen. Toe lekker kak aan gejaag, toe my ouers my die huis skop. Toe het ek by die polieskar-huis gaan intree. Sag daar nog En toe daar het ek 'n paar songs al gehad en toe begin het om daar te besluit om 'n band te begin. So jy het hom baie opgesom in 'n klein. Yeah, I tried. Het gegaan van te van unpack. eerste jaar te unpack. En nou is ons hier, volgende jaar tot 40. En jy het jy opgeskop in die eerste week, neem aan dit was 'n akademiese jemersgeval op Stellenbosch geweest, of was dit net 'n geval Nee, ek het lekker gejol. Dit is so ek klaar met hierdie. Nee, dit was soos like ek het Gegraduate na 1 jaar. Nee, ek het nie glad nie bad gedoen nie, ek het goed gedoen, selfs in die vak waarvoor hulle my toegetune het oor klasbywoning, want ek dink ek het 2 klasse te veel gemis, maar die lektor het self 'n paar klasse gemis, so ek was 'n bietjie ambiguous vir die fucking story, maar en ek het soos 72 gekry vir dit, so why would you, sê ek moet my hele prakties oordoen die volgende jaar, dis ek sê, not the fuck. Ek gaan nou nie alles van my. Ek is lief genoeg hiervoor hè. Ek wou ook die theater gaan swat, to be honest. Ek wou TV en film. My ouers was nogal gestel dat ek Stellenbosch toe gaan. Hulle roete, koshuis. There we go. Sy. Ja, en toe dit You're taking me too terug deep, man. En toe dit in die uitwerk het die videoshop manager, hoe dit op die punt gekom dat jy ouers jou by die huis uitgeskop het, of is dit 'n sensitiewe topic? Ag, dit is die verlede en die verlede staan tog, wat ever ook al ons weergawe is. Ag, ek het toe toe was ek 'n bietjie lost. Toe het ek gevoel okay, fucking failure central. Toe ek het deur my hoërskool altyd by videoshops gewerk, loved film and movie en dit was my easy to get into. En toe het ek 'n videoshop gaan manage, omdat ek die mense geken het van hoërskool af, en ek kon toe jazz workshop toe gaan elke week by James Kibbe, legendary guitarist in Kaapstad. Rian Zietsman het ook by hom lesse gehad van Taxi Violence, Jules, anyway, klomp mense wat ek ken. En toe ek was maar net jonk en nie geweet want ek het so begin met die creative writing course en toe ek net so, I don't really care. En toe het ek 'n bietjie off the rails gegaan. Ek was toe ook al op medikasie, want ek het toch al deur die depressie gegaan, daai stretch, en ek dink toe ek bestaan met dit gedraap, which is always a dangerous game. En toe ek een naweek dink ek my broer taal na hand gemeen geraak, ek het kak gebreek en toe ek intervention gehad. En toe sê hulle vir my alright buddy, of jy loop nou en jy maak die deur toe, of jy gaan na hierdie vrou toe in Gowans Bay, wat 'n hele Christian retreat ding is, maar dis goud wat daar by die hare uitval in die Bybel, en soos heavy in die game, en it's like sorry guys, drop my nou aan die werstal. Toe klop ek aan die deur van my chommels. En toe maak ek die deur oop, en toe bly ek agter die couch. En vir 6-7 maande, en toe in die kamer ingetrek. Kamer in dieselfde huis? Ja. Nadat jy gegraduate het van die couch, agter die couch toe. Barracks, I was ek was so a piece of shit to myself, that ek was agter die couch, I deserved it, Fair enough. I felt home there. En toe begin die, die Barracks of Rebellion era. Dit was die huis, that's what we called it, ja. En toe het mense die huis gekoop, en wij net eindelijk die fondasies huis, so we tore that fucking place apart. En vertel ons bietjie van daai era, want ek dink net soos gaan met hoe 'n normale dag in die Eversdalhuis. Ek sal actually wil intree. Vandat jy wakker word tot jy gaan slaap, as jy gaan slaap, hoe 'n normale dag geloop. Want ek daai tyd was fok of hulle was soos op hulle toer die hele tyd, maar hulle is ook soos op hulle piek. Ja, nee, dit was dit nog net die eerste album.
hulle was toe besig met monoloog en stereo. En hulle was op hulle kwaadste. Ja, wel, ja, ek dink dis eerste, ja, dit was dit in ligsteuring, dink ek, daai tyd. So ek het maar gaan saamtoer, ek het maar gaan merch verkoop, en I was... Maar wat is jou indaag? Want jy was 'n bietjie jonger as hulle gewees, right? Ek is 'n jaar jonger Of, as okay, Snake en Johnny, en had ek dan al vir hoërskool. Ons was chommies op hoërskool, so eintlik dit was maar die die alley wat oop was. En ek ken ja, van ja. Frans van die koffiekroeg days, of geweet, was in die Christian scene, en dit literally punk rock gegaan het, en you know, ons het allemaal maar net, we knew each other. So, en hulle het my ingelaat met oop arms. Barmhartige Samaritane. Ons is bly dat hulle dit wel gedoen het, maar En daar was life-changing. ja, want dis eintlik my volgende vraag, soos hoe daai wat jy al maar net soos op die soos jy sê, soos 'n freaking merch verkoop het en al daai goeders, en toe moes daar obviously iets gebeur het wat vir jou laat beland het in jou eie spasie. Dude, eerstens is dit like soos, this pretty rock bottom, you know. Klem op So en jy raak, dink like soos, okay, cool, nou, huh? klem op raak. Well, not even. Maar, nee, raak so deur rook hier, maar rock and roll, ja. Maar ek bedoel, ja, dit was toch wel te danken aan hulle, het ek aangekom met 'n sak en daai fucking fles gitaartjie en so like, hey buddy, kyk, miskien die crash vir tydjie, ek het so 'n bietjie rondgeswerf na tyd en toe is hulle net soos kom bly net hier, man. En dit het my baie inspireer, Frans het my baie inspire om speel vir my tune, man. Speel vir my tune. Hey, kom luister gou die tune. It's just like perform it like Confidence. confidence and you know, en ek het ek het 'n paar goed geskryf actually vir die eerste Aking album of daar. Agter was dit 'n redelike goeie distansie van ons opbrengs, you know, like in vir my om in daai creative space te gewees het van hulle wat dat you know, it's a revolution. I'm a fan and friend. You know, so I can see it develop and see them write and don't get involved in that, but I can be a fly on the wall, literally. En ek kan inspired raak, you know, en te danken aan hulle liefde en vriendskap het ek die guts gehad om to actually to start writing and put a fucking band together and just to want to play in the same sort of space. So, dit klink asof jy terugkyk met baie fond memories op daai tyd. Totally, iets wat niemand van ons ooit weer wil deurgaan in daai Dit space. is soos 'n heel tour wat jy Extended 7 maande. Tydens 'n heel tour van 'n paar jaar. ja, wat is soos tydens dit is half soos, ek kan dit net klaarmaak en na die tyd is jy soos Ja, jy was spreipaint lekker. op die mure, geskeurde banke, ons het hekke gebrand. elke dag gekuier. Pretty much, obviously, you know, Hunter tot die laaste, daar's sulke series net so gelê in die klein ding wat later so gekrap is om te kyk nog wat werk, net so spannend. It's like it was a crazy place, but a beautiful place, and I wouldn't change it for the world. I just never want to go back there. Ek kan gelukkig dus laat Ja. afgebreek. Maar almal was in daai space van like, fuck it man, we're on our own type of thing. You know? Ja, So, Ja, dit was intens. Ek dink dis 'n goeie soos half segue dan na soos die Aking tyd nou, soos wat ek dink ons probably sal stil staan by 'n rukkie. As jy nou moet. Ek dink dis maar altyd een van daai pet peeve goed soos Aking, die naam soos waarvan afkom het. oh, fuck dude, okay. En op bo is dit was dit actually nog as 'n lang proses of was dit nog as unanimous like yes Aking dis hier. Was al ander opsies. Was So. Ek Crazy het naam. saam met Merwe en Dieter so 'n 3-piece dingetjie getraai, Joel. Dieter was 'n goeie drummer en Merwe wat die designs doen, maar Shant vir al, you know, van die Aking goed is gedesign. Wel, meeste van die goed. Ja, maar 3 van die 4 gedesign. Anyway, ongelooflik designer, byspeler, het al vir Perro gespeel. Ja, hy het gedink, like, kom ons met King, you know, soos die boxing matches. En dis like, hey, dis bijvoorbeeld als 'n Prince en 'n Queen, King, it's obviously like, pretty much taken. En toe daar is 'n bietjie uitgevissel, na my eerste jaar, en ek het 'n bietjie theater gaan doen, en toe is ek by die Fokhofhuis, terwyl ek daai theater stretches, maar begin sangskryf, en toe
ek dink also by the bands in daai tydperk gewees. Alles was this drugs, this shits, The Kings of Leon. Toch ek like soos King, ja, maar nie dit. Maar toe ek like soos a king, it was like cool, royalty en seer. A king kind of has a ring to it. Ja. Die eerste by alfabet. As jy search for stuff. Ja, was voor die Die tyd. algorithms of Voor die die tyd. Totally, man. Yeah, but beyond that, was it net like, I don't know. There was no spice. It just had a ring to it. Wat is die eerste Aking song wat jy geskryf het? Want jy het gesê in die Fokkerwys, Shine Your Light. Shine Your Light. Ja. Wat nou die opening track is vir die Boetie Boer. Yes, documentary. ek kyk dit. Ja, ek het hom En toe dit aangaan, is ek dadelik soos, Ek het hom ooit gerekord vir daai. Ja, Ja, dit het ek in my huis in die barracks geskryf. Ja, en Johnny het sy rekenaar daartoe gebring en ons het dit daar getrek. Die Jo. een wat op die album kom. Ja. Hierdie ene nuwe weergawe wat ek sommer nou reg by die studio gedoen. Ja. Weet jy, die volgende vraag dink ek wat nogals vir my baie kenmerk, dis julle moes obviously 'n doelbewuste besluit gemaak het om Engels te gaan. Soos dit Ek was altyd, I mean, Fokhof was quite a niche thing to go Ja, Afrikaans, ja. if you think about I it. suppose, ja, maar in daai spasie en ook die exposure wat jy gehad het was in daai tyd meestal Afrikaans. Ja. Totally, Met maar die ek huis, wil nie, die ek ouens wil nie en- like soos Wat copycat gewees het daai Ja, spasie. nie met die coattails gery beyond dit was dit ook like soos I always wrote in English in a way. Ek weet nie, ek voel like ek express myself lekker, ek weet nie, ek het somehow net Meer naturally. Is natural gevoel like I don't know, miskien het ek net like het ek groter drome gehad and for it to reach further places than I did, but it was ek weet nie, ek het altyd wel always wanted to, was the music I listened to, I associated with that, you know. Hulle kon Afrikaans revolutionize, you know, and that's theirs. Ja. You know, and whoever came after that is because of them. Yes. So ek bedoel, ek wil nou nie probeer om in my styl te probeer Afrikaans skryf. Ja. And it's just gonna, you know, sound Not gonna contrived. be the same. Ja, anyway, so Maar in hindsight moet ek sê dit was probably nogals is relatief uniek in daai tyd. Daar was nie baie van daai kaliber musiek wat uitgebring was in daai styl Ek dink vir ons, van 'n Afrikaanse kunstenaar, ja, soos ek bedoel. ek dink vir baie van ons generasie is Aking die eerste local Engelse band gewees wat ons na geluister het. In ons tipe genre wat ons van like. Ja, ek bedoel So dit was usually slim van julle, soos dis is hulle is van Suid-Afrika. dis Dis is gedone. absolutely Ja, Ja, dis fyn, moenie worry daaroor. nee, maar ek dink dit is alles te danke aan die movement, you know, van Wynand en die Fokhof movement, you know, by JP Sharp en het voorgestaan Albert, daar saam met die ouens, you know, I was merch boy in you know, soos Tamagotchi man, wat daar agter die vokals gebly het en hulle het my geïnspireer en gemotiveer en so daar was avenues for it to into Snakes armbreek to for rehabilitation, want dis net ek en Henna, ek het vir Henna gevra kom speel bass man. En dan was 'n goeie gitarist vir 5 Star Society geweest for like let's say like prog rock metal outfit. En toe toe Snake was rehabilitate to kom Jola en dis like okay fuck yeah. En op daai punt toe gaan Fokhof self okay, let's like this. En dis altyd soos maar ek wil nog Joel. Ja. Dis like yes, asseblief kom. Maar het julle ooit 'n tyd gehad dat julle soos gedink het toe julle begin het soos shit, die sound is actually nogal cool en uniek, want as ek nou 'n persoonlike storie kan deel, ek onthou toe ek op skool my broer daar aangekom het en ons het gery ergens en shit, dit is actually hoeke van een of ander kerkbazaar of 'n ding was en hy soos en ons was in sy kamer en hy soos luister hierdie shit en hy speel toe Against All Odds, die album en Dis like tweede. en deur die naweek toe luister ons soos luister ek die hele ding deur en ek soos dis unreal, soos want dis die eerste keer dat ek en hy soos ja, dis Suid-Afrikaans, ek soos hoe? Want dis die eerste keer wat ek blootstelling gekry het aan 'n Afrikaanse band wat daai kaliber van musiek maak wat ons relatief gehoor het van Engels bands of course, maar dit was 'n soos 'n unieke sound van daai oorsprong af en dit was nog altyd vir my merkwaardig geweest. To be honest, dink ek like ek moet weer net credit gee aan daai pocket Spasie, mense, man, you ja, know, daai spasie wat like ja, ek het songs gehad, dit's al so 4 tracks wat ek basically
geskryf het en toe Hunter joined is it like she's with the house on fire, you know, like we come from the same neighborhood, listen to mostly the same music. Ek dink hy miskien bietjie meer harder shit, ek het 'n bietjie meer, you know, more melodic and, you know, maybe a bit more ballady teken gegaan as well. Maar we gelled very nicely en toe dank aan Johnny wat die eerste album best produce het, daar in die garage en Telaai gesit. Ek en Hunter gesit kon skryf, man. Weinig drink dag gerook geskryf en Johnny dan gekom en ons getrek en hy het by 'n CD shop gewerk en teruggekom kom bys neerlê. It was like in 'n garage waar tumble draaier en 'n fucking wasmasjien, fucking leaf blowers en grasnyers en kak rondslag. Goed vir die acoustics. Yeah, wait man, nee, maar beyond acoustics is this is just about creating the fucking creating the Garage vibe. in die garage band. Yeah, garage, literally, yeah. Without the band, just garage computer. Jy het nou vinnig getouch op jou skryfproses daai tyd. Och, Nie eintlik jy het getouch op die creative process. Hoe verskil jou creative process nou van daai tyd want jy het nou wat jou eerste solo album op pad en daai tyd sê nou jy het in die garage gesit en wyn drink en daggarook en musiek gemaak. Hoe verskil jou proses nou? so ek weet nie, ek dink ek was baie meer impressionable in daai tyd, you know, the stuff I listened to at that stage, you know, meer by my gesit, you know, like soos, you know, soos groot woorde en, you know, sinister backstory and, you know, it was a lovely fucking time, it's just like to be creative and to feel like soos, wow, there was actually a big momentum agter iets. It's gonna get recorded, you know, die gaan nog 'n uiting wees. Dis nie dat jy in jou kamer sit en jam and it's going nowhere nie. So en Hunter was 'n ongelooflike motivator in daai sin ook. Of just like let's play around. Let's keep it ambiguous. Let's you know, kom ons figure out wat ons main theme is, but keep people guessing and make up their own minds about what it means to them type of thing. En dan party goeders het sekere temas gehad. Ek was pretty much gun point opgehou daar dit wil by 'n Shabini eendag toe ek gaan wyn koop op 'n Sondag en toe het ons my last words to 12 gebeur, ja. But I needed to get it out of me. En so was alles with neighborhood. So it was a uncertain but a strangely safe place om te voel dat ons kan create en eerlik wees en Ja, die eerste 2 albums was dit hoofsaaklik jy en Hunter wat in die creative process soos aan die stuurwiel was. ja, ek dink met die eerste een like ek het so 4 geskryf en toe join Hunter te doen ons of die ander saam daar in die garage. Dis it like alright, this is actually Rhythm Records is on board. Studio tyds geboek oor 'n paar maande. En ek het Johnny kom en hy kom trek en help compose. Ek het vandag nog ons deur Dutch Curries geluister weer en dit is ek nog ons dis actually nog ons uiteenlopend. Dis nog ons baie verskillende soos sounds wat deur die album vloei en nou dat jy dit so noem kan ek nog ons dink dat daar was die een pool en die ander pool wat totally, dit was nogal intricate geraak. ja, maar dis goed, dit maak 'n goeie album. Wow, hier kat ons tande en daar gaan ons maak die tweede verse iets anders en ons het ook toe nogal gestruggle met die uitspraak van Engels as Afrikaans. Ja, Are we going to keep it South African? You know, gaan ons like Of gaan ons try of gaan ons dit like midway because my last words. My last words. It's like it's good. My last Ja, dit was julle Cape Town Engels. Gaan ons dit so probeer. The last words. Dit sou great wees man. Die hulle word dalk re-release. My last words. Ja. So that was a interesting ding van like we don't want to sound American because we're not, although it's the music that sort of or music or British music, it's sort of pronunciation was important. This is like course probeer, let's keep it South African. Ja. But not heavy. But not my last words. Ja, niemand. I fought I must go through the fucking building to find us. Ek dink julle sou heeltemal so suksesvol gewees het. Ja. Very poetic if you speak like that. En toe obviously het Hunter die band verlaat. Ja, want hulle toe hulle
Hy het al klaar self met nee, hy het al klaar met Peer of begin met die heuwels en goed, net so, ja, ek sal sê net so na dat Courage, dink ek. En wat Of so in Against All Odds was daar klaar so half, and I thought that was a cool new adventure for him as well, as an expressive Afrikaans digter en skrywer en Ja, hy het nogal sy Well, honders alle gedoen, ek avenue, moet sê. Hy ag, dude, het alles ja. experience wel. ja, nee man, maar sort of everything. Is hy die ou uit die groot vuur of eintlik waar die meeste rondgevladder het eintlik nog as ek. Hy was pretty by alles betrokke in geweest. Volkhof gedoen, Ja. so. Ja, if that die groot. Jack of ja, dis hoe ek het sien die groot vuur. Die van fucking tasties. Ek dink hy het 'n honger for expression en hy's don't briljant fuck up daarin. the So and he also gets bored of getting complacent in a sekere genre of style, So ek dink dit was 'n cool nuwe challenge en ook gedink hey, daar's 'n nuwe pocket van Afrikaanse mense wat ons kan reach wat nie so of anarchistic, punk rebellious is nie. Hulle was nogals wild met die begin geweest. Dat daai electro vibe was iets baie Ja, niks. Baie anders. En weer eens Johnny Peer Hunter was Die reënboogperd. Reënboogperd is die Belse mission geweest. Lekker met die gitaarstraps. Maar vir Aking, wat het dit beteken vir jou en vir die res van die band waar Hunter gaan? En hoe moet jy gevoel oor dit? Want ek meen, dis obviously 'n key component van jou musieklewe daai. Dat was redelike open communication, dat dit nie like so harde skok was nie, was nie net soos eendag gaan like Dis die drama. Daar was nie drama nie, daar was nie like animosity nie. Like obviously dit my gesting. Ek was jonk en ek, was just like she's fuck man, I thought we were onto something and and like toe was all klaar soos Aking is nogal a journey of empty promises made to them and then just falling short, but I also wouldn't change it. Maar nee, dit het al seer gemaak, but I understood it actually pretty well. En toe was dit net like 'n interessante journey van Wat nou? Ons is nou 'n 4-piece, ons begin as 'n 3-piece basically. So wie gaan nou inkom, En ek dink op daai stadium toe die heuwels nou die vol, want Thief het ook toe al die eerste album uit. Ja, natuurlik, hulle was ook 'n ding. En dit was Philip, Fred en Andrew. En toe die heuwels basically vir Philip en Fred gebruik in hulle gigs, hulle session mee, maar toe eintlik afdeel, dit was like soos talented Andy. Like, come on over, son. Maar nog like 'n tydjie gevat het to settle, en obviously moes hy parte leer en dis so confident guitarist nie, maar hy's 'n brilliant songwriter en dit was voor Against All Odds uitgekom het. Nee, dit was na dit. Jy het obviously as mens nou na die discography kyk, 'n rukkie gevat om weer 'n album uit te sit na Against All Odds, dink ek. Tuurlik, ek dink dit maar idees geweest daarna. Ek dink as jy nie like sort of op 'n tipe van 'n label land wat jou 'n bietjie aanhits en A&R en met producers en touch it en 'n bietjie, dan moet dit Lego maak, dan is dit like amper self, okay, fuck, are we Ja. Maar wat ek eintlik die punt wat ek wil maak is om vir julle komplimente gee, is dat die quality van al die versameling van musiek het nooit gewywer vanaf die eerste album van my tot die laaste een. In terme van 'n fan, dis dalk vir jou anders, maar soos ek kan enige van die albums luister en liedjies uitpiek wat vir my special is. Dis nooit soos met julle sê nou maar laaste. Ek dink elke album het dan 'n paar, soos elke album het 'n paar songs. Dis wel soos 'n artist draai op 'n punt wat jy soos kan nie meer na jou luister nie. Aking het vir my nooit daai punt bereik met enige van die albums. Well, thanks man, ek waardeer dit. Ek sal voel met Against All Odds is nogal second album Blues and Pressure, it's like amper like soos, okay cool guys, maar nou soos nou move ons na Theo Kraus toe en ons is like, okay, hier's 9 halwe songs, what the fuck are we doing? Okay, skryf nog 'n paar dae and some good stuff came out of it, maar ek voel dit was 'n ander angle. Het jy 'n personal favorite van die 4? Dit is altyd interessant om te Ek love en ek dink die titels maak sin is Dutch Courage en Morning After.
Ek hou van daai twee, want ek het ook al gevoel like that is probably our last full length. Ja. Morning After is definitief vir my half soos dit was nogals anders as die eerste 3 gewees. En dit was, ek voel ons was bietjie meer expressive. Ja, daar's baie wat ek geniet het. Ek dink Against All Odds het 'n sentimentele plek vir my, en dis een van daai albums wat ek soos, wat uniek is my in die sin van ek kan deurluister begin tot einde en ek soos, wow, dit is net 'n joy. En is dit ook ons peak tienerjare? 14, 15 soos, Ek dink ons was proud dat hierdie band van Suid-Afrika is. Dis die gevoel wat ons gekry het, verstaan. Ek dink met Dutch Courage het ons nogal pop sensibility gehad, met ook Johnny in die production seat en deel van sy kant af, maar ons het baie intricacies, tierlantynkies gehad, to make it, en ook like, then you have Space, it's your first, this is your debut, so you can really like, hello, this is us. Die tweede ons apparaties, okay, well, nou moet ons weer push vir fucking radio play ook, so daar is daai druk, en ook like dan so deadline. En nou sê jy verskillik soos, is dit gaat met die, jy het daar die luxury van in 'n studio sit, en maar hierdie ding moet klaar maak. Jy sit hier daar in Delhi met die joint in jou bek, en adbin wyn, en praat oor jou childhood nie, nou is dit soos, wat is 'n boeke lê hier rond, kom ons krap 'n bietjie rond, en toe gee vir jou like soos 'n opdrag, toe gaan skryf 'n song met fucking 3 chords, stop this intricate, this is what you're sort of trying to aim for, met dit nou jou bounce daar uitgekak, klomp quotes wat ons gelees het, en dit bietjie gemisconstrued. Dit is probably julle commercial album daai, Ja. Morning After is probably julle mees Syfers House is net die grootste song van die eerste album, maar ek sal sê Against All Odds het julle daar's 'n groot hoeveelheid like 'n stapel treffers tipe, dis klomp nice songs om na te luister. Dis is it's radio friend. Morning After sal ek sê is een van julle is ambitious, is nice. En Red Blooded Years was a shit show. Dis beautiful. It was a shit show. It was dit het lekker soos Catch a Light opgehad, luckily bailed us out of it, my album was daar's 'n paar goeies daar, ons album was dit so gelukkig toe ons change van labels, toe moes ons so 'n deluxe edition doen, so toe kon ons nou ietsie extra net gaan record to make it a bit more like into Jezebel opgekom, which I still think is strong. Jy het actually nou 'n memory chord unlock, ek het vergeet van Jezebel. Ek het so lank was daai song geluister. Ja, ons speel hom net, en ons het ons het Saterdag gespeel, so dis die enigste manier, in between Dutch Courage en Against All Odds het ons ook daar klein EP gedoen. Het was 3 songs, kyk maar, In the Twilight was een lekker song. Yes. Dat ons saam met die koor gedoen het, Kalicho Mombazo, wat net 'n fucking experience was. Ja, ek kan dink. Dit is al 'n expressive song. Ja, maar het was net 'n experience. Ons is by JP in die studio besig met die goed, en ons los of space vir daai koor wat saam op 'n vlug gesit het, saam met Albert en connection gehad het, die IAS waar Kalicho se producers is. Ek vlieg af, en ons cruise in Kalicho in na die home studio toe. Hierdie koor kom in wat gewoond is om begrafnisse en troues te sing, traditional stuff. En hulle pitch vir hulle die vertalings en goeders, en hulle begin ook uit, en die headphones bleed, en dit is moeilike goeders om te mix, maar what a fucking... Dit het goed uitgekom. What an experience, man. Ek was net soos, that's what I sort of wanted, it was an experience. Maar ek gaan definitief môre 'n Red Blooded Years by die werk deurluister. Jy het my nou hier geïnsult, want ek like daai album, ek moet sê. Ek dink daar's regtig 'n paar Ek dink dit was die enigste instrumental track wat ons gedoen het was The Sleeping Sound. Ek het altyd as ek het dit geluister, ek sê hierdie is baie uit plek uit, maar dit is nog ons pretty cool. Nice piece of music, ek dink Catch a Light het daai gebore geraak, want ek het eers die lyrics gehad oor daai stuk, en toe some reason in die Catch a Light line was net so 'n mood
strydvolle ding wat die instrumentals so geraak het en toe dog ons lag. Dit is half nog ons, dit is julle Bohemian Rhapsody vir my, ek moet sê, Catch a Light is... Jesus, wat, 3 chords. Maar so jy dit gebruik, Dis die nursery rhyme, dude. Ding, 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 ding. Nee, maar dit gaan oor hoe dit jou laat voel as jy dit live luister of op in die kar luister. Dis soos, verstaan, it's got feeling to it. Dis ook die hoogste wat ek kan gooi daar. Song paks nie. Ook 'n lekker video. Is dit ook hoe jy altyd aan die einde doen, sodat jou stem nie hoef te recover nie? Ja, nee, ek vraag gewoonlik vir Andrew, dude. Come on, buddy. Take it up top. Ek moet 'n bietjie onder jou rus. As ons môre nog speel of so iets, as ek Dis 'n motive song. Ek gaan nog wel so daai gee. Dit is baie soos Dis 'n wel die sit down and drink with me. Daai begin. Dis altyd soos jy wil jou beste buddy. Dit voel soos 'n huiskeier, soos daai song wat my dink aan 'n epic huiskeier. Kry jy die power from the first line? Ja, letterlik. Ek bedoel die gevoel wat dit dadelik skep. Ja. Dis amazing. It's just like that sets the tone and if that resonates somehow people dial in. Ja, maar ek dink is ook daai persoonlike ding van 'n liedjie. Soos jy sê, ek dink ons die kern van ons vriendelikheid het 'n persoonlike koneksie met daai liedjie. Omdat ons julle is 9 dudes, nou is dit my weer. Julle is 9 dudes wat saam nog steeds van hoërskool af vriende is. Van hoe uit af? Wat is dit? Probably graad 10 wat alles bymekaar uitgekom het. Ja, ons het seker op 16 alles bymekaar uitgekom. Ja, toe die gang bymekaar uitgekom en ons gaan nog redelik sterk sedert dan. En julle is nou hoe oud? 27 almal, ja. Hierdie is die deure wat ons gaan kat, so ons kan nou maar dopgooi ook so. Dis die dop. Ja, exactly. Nou kan ons die skade kan nou lekker die ys wat val geniet. Sorry, as ek nou maar gejap, but you took me... Nee, ons het jou in 'n rabbit hole afgevat daar. You took me fucking down. Almal kan nou dink ek as ons deur die rabbit hole van Aking se musiek gegaan het, kan jy so deur die rabbit hole van jou verlede gaan saam met ons. Kyk, ons het dit vrot al geluister. Maar Leon het so dooie haas daar onder. Kom terug, jongens. Daar's nog 'n hele paar soos hoëpunte waar ons net ook sal gaan, soos ek moet sê. Special goed persoonlik. Is jy 'n Oasis fan of nie? Ja, ek was nie ek was so between daai was the story Morning Glory, obviously ek was op 'n verskriklike ripe age vir daai nie RAPE nie, RAP hoërskool of was daai universiteit? Nee, ek was tot 5 shit, dis hoe lank laerskool. 97 daarom. And obviously Wonderwall, Toe Wonderwall. Maar toe it's like I don't know, it didn't really sit with me. Ek het toe op 'n ander journey gegaan. Ek het weerder gekak geluister en ek was baie influenced deur mense wat om my was, wat my blootgestel en goed wat ek nou nie eens meer luister. Grootste musical influence as jy iemand moet uitsien, was 'n taaf vraag, maar give it your best shot. Ek is 'n groot Petty fan, maar ek kan nie sê dis die grootste. Want ek noem dit nou net oor daai Kaapse tonele show gekyk het jy Learning to Fly gespeel. Yes, love that song. En dis net een amper soos Catch a Light, nee, hy het op die eie songs is, come on. Maar nee, maar ek weet nie, op 'n stadium, ek dink ek het die in hoërskool het ek Thin Lizzy gekry, like soos ek het dit op 'n movie gecheck en toe het ek gewag tot ek met die ek was by 'n fucking videoshop gewerk, so ek het credits gerol om te check en ek dink dit was Jailbreak. Net die jeug dat jy Tonight is gonna be a jailbreak. Daai en toe ek soos vir die fok. Song is 'n bietjie. Why don't I know Thin Lizzy? Yeah, we all know the boys are back in town. But what's lying there? Ja. Toe het my nogal baie inspire, net om 'n bietjie meer dual gitaar stuff te try later. Veral met daai Wild Child song wat saam met die Jezebel ding. Het iemand dit genoem soos 'n fucking dit was Luka, maar ek gaan nie nou. Jy rekord nog. Ja, soos aan die gang. Dan gaan ek definitief nie nou. Jy het genoem soos een of fucking
dry wank the Lizzie copy of zoiets. But I wanted to do that song. En die outro van die song is een van my favourite stukke musiek wat ons eintlik saam gemaak het. Want dit is nogal Celtic-ish. En nou het sulke popte dromme gespeel op sulke tams. Dus dan Lizzie, maar ek bedoel, ek sê Tom Petty was 'n moose influence. She was tough. Obviously my DC, ek het 'n SG gehad. Was recorded, wat gesteel is toe. Ek het eerste album record op 'n fucking SG, because I love that guitar. Soos 'n jagse tiener. Jy kan nie help om rock and roll te speel nie. Nou, dit is, you just want to play it. En omdat ek chipolatas vir vingers het en nie 'n goeie gitarist is nie, was dit vir my lekker, because you can almost hide behind the grit a bit. Gee dit of attitude instead of van precision. So I don't know. Daar was die eerste deel. Ek luister nie eens meer so baie musiek, te be honest. Ek het eintlik huisjesvraag gevra, want julle het mos vir hulle geopen. Ja, maar fuck bro. Stel ons ontmoet het. Nie eens ontmoet nie. Sien maar. Maar het jy soos ontmoet? Dan gaan jy fuck weer gaan. As jy soos, ja maar het hoef nie vir Foo Fighters ontmoet toe hulle vir hulle geopen het. Ja, maar dis Dave Grohl. Dink jy fucking Liam Gallagher is so nice dude. Ja, ek het gewoon so fucking sauce. Fair enough. So om tradisievol te hou by die hierdie ding, musiekgas / kunstenaar / obviously Laudo wat op TV is. Ek dink julle het wispelturige gaste, nie net musiekgaste. Ja, maar dit help nie. 'n gas wat ook musiek doen of gedoen het. Help nie, ons kry een of ander besigheidsman en ons vra van wat jy gunsteling toer stories nie. Hy gaan nie verstaan. Welkom terug by die besigheidsman se toer stories die dag. Moet ons die vraag Ek wil nie besigheidsman se toer stories weet nie. Ek dink it's pretty rof, ja. Moet ons met tradisievol in die vraag vra, is daar 'n storie van die goeie ou dae as 'n band, 'n toerstorie wat jy vir ons en die luisteraars kan deel? Ek sal met julle ene deel, wat, ja, skink eers voor, is daar nog iets? Yes. Anders Iets uit die gatsak uit af. Maar daar, like soos al die lead singers van al die bands is daar seker 'n horror show, you know, 'n show wat jy is either te fucked om te speel, of jy fuck het op, of jy, ek gaan nou die ander kerels se name nie meer, is nie my plek nie, ek sal net praat oor myne, en myne was by Firkin en Centurion. Ek dink ek het weer van my pille afgegaan daai tyd, which was silly. And anyway, dit ons gesoundcheck en ons lekker aan die drink geraak, lekker mens man, ons was interesting cats daar, met allemaal iemand gedonder, toe donder ek myself, maar and anyway, toe ons die show gaan speel, dus ek just fucked up, dronk, just baie. Maar nie daai wat jy beter raak en wat jy doen nie. Oeh, nee. Die drempel is klaar. Ja, precies, voorbij dat. Dit is somehow sloshed my way through song 1. I mean, it was terrible. 2, ek dink in 3 het ek my gitaar van al soveel kraad gegee. Kom die Steve backtrack in, jy sê. Ek dink al wel uitreik. Ek dink my gitaar is nie, terwyl ek bedoel die ander ouds sal beter onthou, maar ek was so afbuk en ek buk so af en ek soen ou so op sy kop, maar ek breek 'n glas in my knie en ek sny so 'n moose gash. So in my knie en ek so, en my bandmates kyk vir my en het is like, ons staan so en ek bliksem agteroor oor die drumkit. Jesus! Nee, fuck up. Song 4. Op die drummer. Ek bliksem oor sy drumkit. Opsnyk sy skool. Hy my so Met die gesimbel. Met die drumstick op my kop. Fucking idiot, Want hy, die getoere, die gesoute toerbroer, het gaan lê 'n bietjie, na soundcheck en 'n paar drinks, en ek het net deurgedruk en toe ek soos, this is, terrible. Toe bliksem in my kop, obviously show done. It's not gonna go. Koop julle was nie die Geef vir die mense hulle geld terug, type of thing. Ek bloei hier uit my bene.
Anyway, volgende oggend op pad terug. Ek dink ek het stekker gekry, nee, ons het maar die gas gelos. Ek het die stekker verdien nie. Fair enough. Toe was ek saam met Snake ons terug huis toe ry en was net so chipstil en ek was net so you know, when you let your confidence, you know. Ja. Dis 'n baie lonely wêreld as mens so toer, al is dit net hierdie land en hierdie, you know, klein rockband met rond missions, like you have to rely on each other, you know, it's van mekaar se support system en as jy mense teleerstel, you know, it's things, man. Toe drop in my daar by die huis af, ons amper al nie woord gepraat nie, ek klim in die kar, ons het afspreek met vriende van ons, dat ons Karoo toe ry na hulle plaas toe, naby Maatjiesfontein. Ons is nog eers by hulle plaashuis nie, die ouens in die veld sê, klim af, ons, en ons is daar in die veld, move, hier geweer, hulle jaagspringbokke daar oor, ek eerste skiet ek 'n 1-jarige ram springbok, my eerste keer in my lewe wat ek iets geskiet het. Daai oggend na daai show. Ja. Sonder dat jy enigiets raak en- geskiet het. Ja, maar Eers kom hy raak geskiet het. Hoekom het ek gaan pokken? Toe kom ek daar. Nee, you know. Kom ek aan en ek sien die ongelooflike beautiful springbok ram en ek is soos, oh my god, hierdie is die laagste. You know, hierdie is rock bottom, you know, en ek dra hierdie ding terug en gelukkig ek like soos, I mean, meeste van het vir die mense van die plaas al gegee en dit is like net die families was al bly gemaak. Dis ek nie net 'n moordenaar. Jy het ook jou eie Maar show ek het ook gewoon. my eie band gedisappoint. So dit was that's a big one for me, man, and I will never forget it. And you know, ek het baie geleer uit en Hopelijk. ja, maar ek bedoel ook, you know, dit was ons It's a biggie. 'n paar shows speel to sort of make up for that. Ek was in die Sondagkoerant in die middelste blad, double page. Het hulle 'n foto van my Facebook afgevat waar ek ek het so 'n tumbler whisky in my hand, maar van 'n ou, I mean, ons die eerste album, ja, random ou foto in 'n shotjie in my hand gaan, dit soos die ding sit daaronder, like soos, en iemand uit die skare skree luiters, Laudo jou dronk doos. Toe ek eers die foto's sien van chommies van my in Pretoria wat vir my daai ding wys en waanstelig. En my ma ook, like, luister die presbel my. De Laudo's. As jou ma eers vir jou gevra. Never ending stories. stories. Daai is ja. So daar, dis uit my uit. Ek deel dit nou, want dit is lank genoeg terug, maar dit was 'n big fuck up. Ons het ten minste die media hoor sê, ek moet sê, ons het nie daai kaliber hoor. Nee, Die media applaus hier. Nee, sure, ek was lonely in daai space, because you don't have anyone really to lean on, want almal kyk vir jou net soos, selfs jou vrou soos, what the fuck did you do? Jy chommies in die band, het praat nie met jou nie. Was Daar die gaan 'n hammers? intervention. Ja, het was my intervention tipe ding. Ek het 'n lang brief geskryf vir mense gesê, like, you know, ek vra om verskoning, maar wat kan ons doen, you know. Toe was ons opgaan in 2 shows basically verniet speel. My bandmates moes shows verniet speel for us to make it right, and ek sal dit, you know, kan nooit dit regmaak nie. Ek het was jou hart en siel aan daai shows ingesit, I imagine. Ag, dit was net soos, you know, Dis taaf. skaamte. Ons sal nou net, ek dink op die Jy het gevra vir 'n storie. Ja, by all means. And that is probably my biggest one. Terwyl Regret. ons dan nog op die Aking pad is, so te sê. Ek ging het fokbra. Like, soos, ons amper daar. Maar die enige vraag is daar is daar ietsie op die horizon wat julle enigstens maybe beplan of wat is die want julle gig nou nog? Ons het nou, omdat ons nou weer 'n bietjie gigs gekry het. Ja, gewoon ons het letterlik ons het 'n show gespeel, ek dink in Februarie, Maart rond die Karnzoid Festival op bo in Pretoria, en toe het ons nou die fok of 20-year anniversary gespeel wat fantasties was. En toe het ons nou verlede naweek gegaan die Jeremy Loops
wat se Rock the Lawns speel. So people kind of, I think it sort of came full circle, want is ook nou al rondom die, wat was ons, begin 2008 uitgekom, so it's like around the 15-year mark, so was seker maar type van nostalgia wat mense they want to see us again, alhoewel ons nog iets release het in 7, 8 jaar nie, maar en nou is daar soos sprake van, hey, maybe we should just doen iets. Let's go and, you know, daar is so idees wat nog gaan hang, daar was goed wat half gekarring aan was, wat never sort of lot tyd, kom ons check of iemand vir ons 'n bietjie bak sal gee, en dan dink ek moet ons net 'n paar tracks gaan rekord. Dink jy julle sal dit enjoy om weer in die studio saam te kom en Ek dink daar was nou genoeg, you know, blaaskans, you know, want het was nogal heavy, weirdly pressurized, en ook as jy dan amper al 4 writers is, it becomes a bit cluttered, so as iemand nie kom met 'n sterk idee en oppoel en jy dan almal eintlik 'n straaltjie om te piepie en then it just fucking becomes. Maar die talent is daar, so dit kan potentially always die special wees. Ag dankie man, ek dink maar net ons is ouer, 2 van die dudes is nou paas en ek dink dit is ek dink dit sal actually nou lekkerder wees want dit is die pressure nie, dis nie die onus, dis nie op ons om nou te fucking, you know, let's just go and have fun. Ja. What, you know, for the right reasons. Sê die Up the Creek ouens julle nog nie benader vir hierdie jaar. Sal nog as 'n special comeback wees. Hy mag seker nog nie sê. Ja. Nee, maar ons het nog gesien die naweek. Glimlag en knipoog. Glimlag of knipoog as daar oulike Hy mag nie sê nie. Ja, exactly. Ons sal dit laat want ons is definitief daar. Nee, ek lag maar festival. Hooplik is hy op een of ander manier kapasiteit betrokke. Ja, Nee, nog nie. Maar om uit om te bly op 'n musiektrand, maar om 8 weer van Aking af tot jou sodat jy kan relax. Nee man, this is a lot to think back to, you know, dit is wonderlik, dis my compadres en ons het er baie gegaan, you know, we changed a lot over 15 years as well. Anyway. Maar om by iets heeltemal anders te gaan draai, eetkreef herleef. Dit is pretty special. Ek dink vir die luisteraars wat enigstens weet wat dit is en 'n bietjie te doen nog wat met dit kan half getuig dat dit is nogal 'n unieke musikale ervaring. Hoe dit ontaard en waar daai idee of begin en hoe dit tot fruition gekom pretty much. Wel kyk, die album was 89, so ek was 5 jaar. Frank was nog nie eens gebore nie. Maar Frank Freeman het op daai stadium 'n ongelooflike musikant, gitarist, en hy het onder andere met Arno Karstens gesession gitaar speel en hy het so gedink hy wil die Afrikaanse, you know, miskien nou nie heeltemal voelvry nie, it has sort of been done, nie heeltemal daai. Toe het Arno vir hom gesê, like, hoekom doen jy nie die eetkreef album? Sy soos, wait a minute, you know, gaan luister uit dit weer, like soos, en toe nader hy my, ek seker hy het al sy sort of band in sy mind opgemaak al, maar toe nader hy my om het al te sing. Hy het vir jou gesê wat sy keuse hy was, sorry. Ja, ek waai nie, ek was in anyway soos, my response was soos, wat is ek like, shit man, this kerkel is so the ground, you know. Daar is 'n struggle type album. Ek is nie soos like 'n enorme kerkorrel fan nie. I know about, you know, 10 songs, you know. Ja, dis eintlik as ek nou vinnig kan ingly net daar soos half toe hy by jou genader het, soos wat is jou kennis van daai eintlik album gewees op daai tyd? Jy kon nie reg sê was soos 'n mega fan of wat ek al gesê het. Ek was aanvanklik soos ek onthou die cover, it's very striking, awesome cover. En ek onthou obviously like heel braaf en wat. Ja, natuurlijk, heel braaf energie, BMW, set it off. That's sort of where my knowledge, you know, of my interests, you know, ek het nie so diep gedelf. Ek was baie met my broers baie in die kooskombuis en die, you know, en ek het selfs, you know, hier en daar bietjie Bernaldus en niemand, you know, en
Maar nee, toe vra my, dis ek like, Jesus man, wat ek moet eers gaan luister, can I sing this? You know? So toe geluister ek dit net weer en toe kom ek agter, okay, dis nogal 'n lekker range vir my om te sing. You know, it fits me pretty nice. Dit was die eerste ding waarna ek moes dink. Ja. Dus kan ek dit so? En tweedens was dit soos like, kan ons adjust this thing, you know? Ja. Dis 'n ikoniese album. Dit beteken vir mense baie, you know, it's emotive, dis die temas agter dit is moderne diensplig, apartheid en Ja. En jy gaan nou vir ballies optree wat gaan kyk soos kan hy dit doen en al daai. Ja, en dit was like, en dit was 'n rebelse, it was a, you know, die album was gecancel en dan. Let's not go there. Die album was voor sy tyd en meer oomlik as een. Ja. Maar ons die luisteraars en ons pre-podcast topics in. Ja. Ja, te weet julle gecancel in die uit. So nee, dit was maar die eerste bro wat ek, you know, somehow oorskry om te gaan, like, okay, maybe let's. Ek dink meer ek het toe geluister, ek like, okay, cool, ek kan dit doen, en toe ek like, yes, die songs is cool. It's hard, you know. Ja. Dit nogal, it's interesting. En toe ek bly ons kon dit 'n bietjie verwerk in die bandroom, net just to make it, toe ons die allemaal instrumente noodwendig en Frank speel in anyway, right, a pedalboard to go to space with, so. So dit was nogal 'n lekker setup, you know. Hy en het soms van Etienne, hulle die arrangements. En toe is ek aan boord. En toe is het nogal 'n proses, tot op met die eerste show. Wat in Bloemfontein by die grootste kerkorgel van die moedergemeente was. Pretty profound. Ja, wat ek eintlik nou gevoel, jy het soort van geantwoord, maar het die feit dat jy dit nou op perform het so baie en gesien hoe baie dit vir mense beteken, gemaak dat jy ook meer van 'n Johannes Kerkhof of fan is, of is dit maar net van jy kan waardeer wat hy gedoen het, soos ek enige soos het jy 'n connection nou met die album, omdat jy dit so baie perform het, of is dit meer soos, jy is van net, dit is net veel lekker om deel van so act te wees met talented musicians, wat julle 'n great iconiese album reproduce, of... Toen ek dink jy moet dood wees om nie 'n konneksie, want ek bedoel, dis, you know, elke keer is anders, when performing it, en ons het nogal baie van ons shows, en ons wou eintlik in 2019, soos die fees, stretch gedoen het, you know, soos 'n jaar lyk van het dat, en toe COVID het, en cancel dan, en nou speel nou weer ene keer, ek en Frank, en ons het julle laaste show gaan kyk, dink ek voor COVID gedit by Woordfees in 2020, daai is die eerste keer wat ek het gekyk het. Net, wel, Cyril toe daar, Elektrik, daai selfe aand, ja. Toe is het al onwettig om te speel, dat ook nogal, dat is nogal special. Nogal nice was met baie, met die theme. Maar nee, daai album is 'n ongelooflike stuk werk, en you know, jy is net 'n spreekbuis. You're not selling anything, and you're just performing it, en die woorde sit anders, partykeer het iets anders jou, partykeer het ander songs jou, like, it's a constant discovery as jy dit speel. Ja. Hoe, as ons nou net bietjie meer half in die musiekdeel van gaan, soos hoe sou jy sê, verskil het van jou, in jou mindset, as jy soos, ek gaan nou op vir 'n Aking show, of vir 'n solo Laudo act, of ek gaan nou op vir 'n Eetkreef show, was al ooit 'n ander mentaliteit, of soos daar's bietjie meer pressure, of was bietjie minder pressure, of jy het, soos jy sê, jy het eintlik half net, jy het net hierdie spreekbuis element, was dit ooit anders gewees, om die twee verskillende op te dit meer soos 'n produksiegevoel, you know, dit het eerder as jy wat gaan gigs, ja, exactly, eerder jy wat moet gaan, like, you know, mense moet probeer ophype, en, you know, aandag soek, dat thing. Dis amper like you can just sit in it, en ek het ongelooflike musikante om my gehad. I mean, al die laaste setup met Michaela Faye, Sheldon Joko, Skalk van der Merwe en Frank Freeman, daai setup was vir my soos 'n droom. En ek hoef net rhythm guitar te speel, and I have to think about too much, I can focus on singing, en dit is so ongelooflik, that you feel like you're like, there's a comfort, rarig, dit was net vir my soos, dit was lekker, en dit was, en ek sal sê, it was easy nie, because the, you know, die themas is hard, but it was nice to sing, and it felt good, and
and it was emotional, you know. En die musiek en die verwerkings was kompleks. Dit was dis generally goed gedoen geweest, ek moet sê. Dit was Ja, ek dink like veral bietjie later toe ons begin gaan dit like soos okay, the purists are impressed. Ja. En selfs die gereformeerde band, you know, bluesbande van die lede het ons toe gekom en gesê like, man. Ja. Miskien 'n bietjie te squeaky clean op dele, you know, maar sê like Ry is cooler than ons, you know, it's like that is actually communicated met ons gesê that they're acknowledging our efforts and that was at least we respected the body of work. We didn't stray too far and try to make it something else. So that was it was baie lekker. Ek het baie geleer. En net om, dink die topic af te sluit, favorite song om vir jou om te speel of te perform van 'n album? Sjoe. Dit het ook konstant gewissel, which is interesting. Ek dink iets wat altyd het is donker land. It's probably the darker shit. God damn it, Liebenberg. Ja, donker land, tronk. no, good one. I enjoy those songs a lot. Liefde. I think those songs, ek dink is omdat mense like almost kan asemhaal in it. It moves and it goes through these motions. Vir die ander is bietjie meer quirky en 12 bar blueserig. Maar die vibe is totaal anders in 'n manier as die sê maar die tradisionele Aking sound as ons dit so kan noem. So dit Ja, maar natuurlijk, ja, maar ook like, ek dink dis lekker om te moet, hoe sal mens dit sê, dit te eer, you know, dis lekker om te want to respect it and, ja. you know, and to tap into. Sou jy sê dit jou musikaal uitgedaag, daai album? Ek dink definitief as 'n sanger, ja. Ja. As 'n sanger nie noodwendig die sang aspek daarvan nie, maar die, you know, die channeling van Geloofwaardig te maak. ja, exactly, you know, of trying to respect the work and Ja, Iemand anders se idees wat jy geloofwaardig ja, maak. en want in a way lê die onus op jou ook om dit 'n bietjie jou eie te maak, Ja. want ek wil nie probeer klink Ja. soos ek gaan nie sy infleksies doen, ek gaan nie kan nie soos hy sing nie, Op die ek gaan side, nooit dan nie, maar maar I niet, also just ja. want to There's a sweet balance aan ja, dit. ja. So dit was nooit 'n ja. Oh, dit was 'n great ervaring. Dis afstekend. Ja, en ons het ook in ons breek getouch op jou solo goed of jy wil dit nie jou solo goed noem nie. Ja, ek dink jy wil dit kan dit noem, reg solo goed is. Nie? Collaborations met Ja. mense. Of net live after Aking, so te sê, as jy dit so wil noem. Well, you know, it's been years. Soos nou net 8 jaar, hè? Exactly. En So lang tyd. hoe het jy nou intussen, obviously, en ons het ook daar begin praat daaroor, dat baie goed gebeur in jou lewe intussen. Ja. Toe jy nou klaar was met die Aking fase, Ek toe dink- suddenly het jy jouself net besig gehou, want Ek ons weet weet dit het somehow toneelspel gebeur. Dit is wat die Aking fase geëindig het. nie geëindig het nie, maar redelik op halt. Ek moes commit tot hierdie shows, Black Sails wat 'n groot nasionaal. Ja, dit was big Ja, tyd. En dit was my groot like dit was die eerste keer weer audisie is vir iets. I just wanted to get back to acting. Ja. You know, ek het hier en daar 'n kort filmpie of you know, en obviously voor die theater gedoen en ek was net soos I need that again. Anyway, toe kry ek 'n klein rolletjie, ek dink dit gaan net 'n paar calls wees dit. Toe bly het aanlei. Okay, hier raak dit net kry meer lines, kry naam, kry you know, jy ken die mense. Dis ek 3 seasons daarop en ek moes op 'n stadium of commit en gaan like sorry guys, maar I mean beyond the fact dat ek soos meer geld maak as wat hierdie band in jare kan maak, just for me to not get home and literally pay the rent and then sit on my ass na a tour. It was like, it's deflating at a point where you go like, fuck man, ons kan nie so aanhou nie. Ja, dis nie 'n sustainable lifestyle nie, so te sê. So anyway, toe gelukkig, you know, soos ek sê, ek was supposed om een dag op te wees en dis ek 3 seisoene op en Ja, dit Jy was moet duidelik 'n impression gemaak het op iemand. I don't know what happened, but Ek it was 'n happened. Aking fan. Ja, so iemand van hom meer
Was daar nooit 'n Aking Sea Shanty version waar daar weer gegaan het op Black Sails nie? Nee, dank. Die wêreld het dit nie nodig nie. Nee. Anyway, ja, en dis ek like soos al bietjie terug in die game en dis is al toe mens almal obviously maar 'n bietjie hulle eie weg vind. Ek dink in 'n sin was Snake nog steeds besig met Fokhof en Fokhof Lager en goed het afgeskop en er was nog altyd big in say like creative aspects in advertising and I had a brand like 'n ongelooflike a beverage brand begin met naam Dope wat die CBD sparkling water flavored sparkling water is en alles nou besig om THC's in Amerika te doen, so I did amazing en ek hoop vir my beste. Snake is ongelooflik fotograaf, muzikant, drummer en besig met goed en het ook toe dan op in die filmbedryf ingeklim as like soos meer ID stuff because he's good at that. He was always the one in the band that was good at keeping track of shit, So ja, toen moest ons maar aan begin. Dit was vir nogal lekker om weer net in 'n ander arena om te klim en dit weer te speel. En van film, televisie en theater, van die 3, ek wil sê mediums, Hier kom die vraag. Wat sien jy is vir jou? Yes, exactly. Wat sien is vir die lekkerste en is dit vir jou nodig om al 3 in jou lewe te hê om nie uitgeput te raak deur die ander nie, of? Ek dink, dit is nou maar so, ek noem nie dit al 3 nie, beide. Ek bedoel, dus, spel, ek het in 2019 ook weer play gedoen met die naam Catfoot wat of Tennessee Williams se Cat on the Hot and Roof was, en ek het voor dit 10 jaar laas theater gedoen, en dit was goed om just to go back there, maar het was toch al 'n shock to the system to do that again. Ek het weer baie geleer en geniet, maar ek hou van film en ek hou van skermwerk. But I need both. Ek kan nie sonder die een reg verstaan. En dis hoekom ek nou besig is met 'n EP, projek met die naam Run Into Waves. En dis 'n plug daar vir die boy. Plug vir die boy, dis ek. Ja. Die boy. Soos jy sê die solo. Nee, maar ek het saam met Johnny gewerk op 'n song, ek het saam met Fred op 'n paar gewerk, saam met Dolf Willems gewerk, ek saam met George van der Spy saam gedoen. So it was net gradually it needed to come out en daar was nou 'n avenue om dit net uit te kry. So dit is eintlik lekker. Dis nie iets om nou te gaan probeer op die stage klim of dit is net as er miskien nog 'n EP uitkom, dan is worse songs kicking. En die balans tussen, kom ons noem dit dan maar die 3 mediums en om al 3 balle in die lug te hou, sal jy dit 'n uitdaging noem of is dit maar net dis 2 balle. Okay, 2 balle? My 2 balle in die lug. There we go. Ja, ek dink dit gaan maar my lewenslange, hopelik struggle ek om dit te balanseer because that means there's opportunity and work. Want vroeger die jaar was ek nog 'n bietjie down and out, of was nie daar film of acting werk nie, of was nie reg gigs, en was net soos, en toe het ek nou besluit, kom ek speel 'n bietjie solo stuff, was genoeg materiaal vir my om te sit en figure it out, and that got me through the winter, en ek het seker omtrent 25-30 shows gespeel van dit. Weer eens baie geleer om alleen op stage te wees. Jy het baie geklim op by die Kaapse toneel show, dat jy vulnerable voel. Ja man, dit is amper al die... Veral net, dis net 'n gitaar en jy, so... Ja, nee, en dis in a way lekker, is amper in between songs, dan moet jy nog steeds mense aan die gang hou. Yes, jy kan nie nou net shut down en on to the next one, en dis nie, was 'n transaksie. So dit was great, en ek is bly ek het dit gedoen. En ja, man, I don't know, let's just day by day. Ja, ek dink as ons terwyl ons nou al weer bietjie kan ons gaan al weer terug gaan in die musiekbedryf, maar is nou nie spesifiek gefokus op jou nie, dis dalk ons het al agtergekom jy like dit om bietjie te kan al filosofeer oor dinge en elke meer abstrakte opinie te lewer, maar hoe sal jy sê verskil die musiekbedryf van sê net maar toe Aking begin boom het tot waar ons vandag is en soos as jy nou maybe kan of teruggaan in tyd of jouself bietjie vorentoe plaas, sou jy
sou jy miskien dalk verkies dat Aking se boom eerder vandag plaasgevind het Nee, vol. nie eens met al die extra handvashou wat Apple Music en Spotify en al dat gee nie. Now it goes on spins. Daar, daar was it at least, daar was avenues soos MK, which definitely helped. Ek verstaan nog steeds nie hoe iemand dit net uitgebeil het en just help the local industry nie. Want daar was toch al 'n special tydperk, Ja, vir meer as net julle, dit was vir die die jeug van daai tyd, nie vandag nie, maar people to be inspired, for people to actually care about local stuff, Nou val jy maar net op 'n playlist en algorithm en you know. It's not as personal. Nee, exactly. En nou is dit ook like soos nou gaan dit op spins. Daar koop jy, dit was toch you want the physical disc. Ja. Of jy betaal vir die download, Nou het like soos nou gaan dit op spins. Waar daar die hele projek klaar gekom. So I think the monetary return for musicians are like much tougher. Jy moet nou so baie content create. Ja. Heeltyd to try and get people just to listen to a song, which is promo clips en ja, nee, it's prentjies en clips van 'n music video en alles die hele tyd, elke dag mense. En selfs music videos is promo. As jy nie 'n moose artist is nie, dan dit so. So it's interesting. Nee, ek is bly ek het in my tydperk dit gedoen. Ek weet nou glad nie hoe die nuwe projek gaan afgaan nie, maar ek is nie goed met content create nie, want ek voel soos 'n bus elke keer wat ek dit doen. Is dit vir jou lekker om met hierdie solo ding of nie die solo ding nie, but running into the waves, Run into the waves, dat jy al weer op jou eie tyd kan doen. Kind of soos jy doen nou ietsie soos jy gesê het saam met Johnny of Fred, jy het nou ietsie of wat jy genoem van jy het nog altyd die buddy van jy wat jy gechat het, soos jy nog altyd iets saam doen en te create jy 'n song. Kind of net soos wat ook al uitkom, wanneer dit uitkom, create jy en dan wanneer jy reggestel het dit vry of sal jy verkies dat jy weer 'n deadline het of dis makliker gesê as gedaan, want nog steeds vir my like ons is nie meer like lighties nie. ja. Ons werk nie, ek werk nie meer op buddy rights nie. Jy wil nie meer mense se tyd hê vir fokol nie. You want Mates right. Yeah, mates right. You want to, like soos jy wil tog mense se aandag en invloed en attention hê and pay them what they're due and what they're worth. So like dit het al 'n tyd gevat to get to this level of just like get a bit of funding available to say like hey, ek wil soms julle werk okay, cool. To get to that point. En ek wil hê daai jy moet dit mix. This is just like so it took a while to get there, veral omdat dit 'n nuwe projek is and there's really no way of knowing if it's going to do anything. Of ek die geld kan gaan terugbetaal met streams en Al wat not, maar dit was belangrik vir my to get it out of me. Anders het net soos al gefester het in my en dis deel van my proses. Ja. Ek dink daai soos ons het vroeër daai term gebruik van die groot 4 soos ek gesê het, waarvan al die meeste van die komponente van die groot 4 is nog steeds sterk aan die gang en is nog steeds besig om goeie musiek uit te bring. Waar die bedryf vandag is, ek wonder sommer net vir interessant, is enige iemand wat onlangs jou aandag getrek het in die Suid-Afrikaanse musiekbedryf wat jy gedink het nogals soos iemand is wat worthwhile is of wat jy maybe al geluister het of so dalk net jou gevang het? Soos ek sê overal ek nog ja, vir iemand wat nie baie musiek luister nie, soos tans is ek in 'n creative space, ek weet nie, ek sien baie nou kan ek weer biased like ek sien baie uit na die nuwe volkvel. Fair enough. If it ain't broke, don't fix man. it. And at least hulle kan dit alles uitbash because they know they already have their fan base who's going to listen to it. So like so this is a beautiful ding en ek sien nog uit af. Maar ja, ek weet nie, dit is omdat dit so, jy moet so diep gaan soek to find stuff. Ja. Is dit nogal moeilik to have access to, en ek is dankbaar ek het in die tyd in 'n band gespeel waar dit
daar was 'n channel to go through en daar was 'n manier to have access to ears, want ek dink as jy nou 'n band so begin, it's kind of tough to fall into the void and go like hello, what's the thing, luister ons, you know, so moeilike MK of iets om jou ja, echt net in die manier hoe ons musiek kan sien is net anders. Ons attention spans is kort en ons algorithms en playlists en shit, so die goeders word maar net. Ja, ek dink nie daar was regtig 'n regte antwoord, want ek dink nog steeds daai era was probably ons generasie, en ek noem dit nou die mengsel van sê nou maar ons tot by julle daai 15 jaar span. Dit is probably goue era geweest vir Suid-Afrikaanse musiek waar daar soos 'n creative boom was en die hoeveelheid goed het uitgekom het. Dit is probably biased, want dit is dalk wat ons die meeste ervaar het in daai tyd. Ja, maar ek onthou die in die moderne era. Ja, ek sê nie, maar ek onthou 'n tydperk toe like nudies uitgekom het en you know like soos daar was 'n paar like soos proper acts wat like you know gave a bit of gusto into the like rock scene and wat uit But that's incidentally probably die meest comparable sound tot julle is die Springbok Noodles. Ek sal hulle dis Laudo Wildcats. Ja, dis nogals almal lieflike Space Cadets, maar Ekskuus dat ek dit gespreek gaan. Nee, glad nie. En dan voordat jy obviously like was die voorvrou weg, which is humongous. Ja, maar sies helemaal anders. You know, that Afrikaans. Volk het kind of alles oopgebreek vir It doesn't have to be, you know, kind of vir lollipops and bullshit, you know. Enigiemand anders om te wees. As hulle aan hierdie kant van die ekstreem is, kan ons die hele spasie in die middel vul en and what an inspiration it's been to so many people. Ongelukkig is die sort of channel nou net, you know, jy hoor net nie meer so vinnig van iets wat boom in 'n area nie. My probably die laaste vraag wat ek wil vra, waarom ek seker het nog een of twee wil vra is, Laudo op sy ou dag, is hy die tipe ou wat op TV is en 'n oom oubaas rol vertolk op 7de Laan, of is Laudo op sy ou dag iewers teen die see met sy hond, sy vrou besig om rustig te wees, of is dit soos met die einde is jy iemand wat ooit sal retire, of gaan jou lewe constant proses wees van goed uitsit en create? Ek dink nie, ek het 'n keuse nie. Ek dink nie mens het 'n keuse in hierdie land nie. As jy nie sê die kunstige arena is en jy nie vir jouself, you know, een of ander tipe van 'n neseier kweek deur 'n ding op te sit nie, dan gaan jy maar met, you know, werk. Die realiteit of I guess. Ja. So I don't know yet. Ek was, you know, I don't know. Maar tot dusver die spasie, dis iets wat jy geniet as persoon. Ja, it's what makes you happy. Dit is tog 'n deel wat my laat lewendig voel en, you know, en daar is nog goed wat ek wil doen en bied en speel en create. So ja, in a way, ek sal nogal nie mind om like 'n ou ballie te wees en te sit met iemand wat die piano speel en dit is gewoon Neither be Jy kan ook nog als op 'n Woensdag laat in House of Machines. Maar ek bedoel like of miskien like ek sien meer een van 'n klein dorp met 'n gitaar en 'n tipe half soos as daar nog saloons was in vandag se tyd, dit sou wel Milner Hotel. Nee, maar ek bedoel ek sal nie mind om aan te musiek skryf nie. Ek dink soos mens ouer word, I don't think music has a noodwendige lifespan, behalwe as jy like gimmicky is en go for something, maar ek sal toch wel like om te groei met hoe ek musiek skryf en die grading van jou sentimental raak en more, you know. Dis die grading van musiek as deel van jou lewe, is dat jy kan uitlaat wat in jou lewe diary, you know. Jy kan uitlaat wat in jou lewe ingaan en solank dit vir jou reël is, as jy dan koppeleer dit nie aan 'n tyd of 'n genre of soos jy gesê het nie. Ja, exactly. En baie jy hoor mens iets wat jy fucking nog nie regtig geluister het na jy dit uitgesit het. Dat ding is nie so veel, you know, en dan is dit soos oh my fuck. Transport you back to it at time. So this is a weird diary. Maar I don't know, I guess I'll just have to be better at it. Iets wat ons vroeër net bespreek het terwyl ons besig was om half soos te prep.
En terwyl ons nou Dankie julle. en toe is en dit het eintlik half ingeskakel by die eetkreef hele half album en daai era van musiek wat soos half kind of agenda en boodskap gedrewe was. Dink jy soos en in jou musiek wat jy sê maar vandag skryf en in die half milieu waar ons vandag is, dink jy daar's nog steeds 'n plek vir daai kind of musiek wat so heavy of super erg boodskap gedrewe was, dit was amper of op die neus in 'n manier, maar Ja, totally, maar ek bedoel in daai tydperk was dit nodig because it aims at an audience. En vandag wat dit nie noodwendig is nie. Nee, vandag val dit nogal rond. Ek dink obviously daar is plek vir messaging en mense sal dit opvat soos dit na hulle toe kom, maar ek dink die verspreiding van sulke goeders is baie anders. Jy kan nie nou soos jy gaan 'n purist nodig hê om 'n album met 'n hele thema through te hê, maar ek bedoel lyrics can hit, man. Lyrics can hit hard. Al is dit die meer simplistische goed, so it can always there's always a message, there's always something that can hit hard. Dit voel net vir my met ons Afrikaanse musiekbedryf nou is dat mense het 'n brand voor hulle eintlik besluit het wat se musiek hulle wil uitsit. Soos hulle hoor jou sing op skool en jy het 'n flippin' agent en 'n manager voordat jy actually net soos julle nou rondgeneek het in 'n huis en vir mekaar songs met voordat jy dit het en dan word daai power van ek het iets om te sê op die hart, ek gaan liedjies daaroor skryf, dit het 'n boodskap al weggevat soveel vroeër. Dit voel net vir my meer mense is net soos ek gee nie regtig om wat ek jy het gesê Afrikaanse. Kom ons sê nou Suid-Afrika. I think it's weier. Ja. It's nie 'n sort of maar verstaan wat ek bedoel, is amper soos daai mentaliteit. Dis commercial voordat jy actually goed is. Dis soos half daai ding van ek gee nie om profit of it. Ja. Dis soos ek gee nie om hoeveel it's marketing before content or like before intent, Dit voel vir my soos dis kind of soos ek gaan nie musiek skryf en nie worry oor hoeveel geld ek gaan maak nie, want ek wil hierdie uitlaat nie. Dis meer soos wat se brand kan ek bou om hierdie tipe musiek te maak wat vir my gaan depress my nou, dude. Welkom by hierdie ding. Alles is fucked. Nee, maar ek's ernstig en ek dink soos met die ek weet nie, bro, like just to be honest, ek kan net if I look at the world and industries and shit, like just I don't want to look at it because it depresses me. I don't want to look at the news anymore. So in a way it's like just ek jy nou net herinner aan iets wat jy nie aan dink nie, wil aan dink nie. Nee, ek bedoel maar net like soos ek weet nie, niemand weet waar dit gaan nie. Ek dink die grootste vraagstuk deesdae is like soos we don't know where this is going. Ek weet nie, miskien fucking skryf AI, daar's al klaar K-pop AI band wat huge is, wat AI is. AI Laudo is wat die wêreld nou. Laudo. Laudo. Dis dalk waar die nuwe Aking album van Aking. Ek dink om so maar van net op 'n ek dink die nice ding vir in die spasie waar jy is jy I guess nie daai druk wat jy soos 'n aspiring artist jy moet nou. Nee, jy die fucking druk. Maar dan die lewe bly en maar jy het vryheid ook. Jy het vryheid in die sin van jy is al semi-established commodity. Ja, maar in a way moet jy se eie man. In a way moet jy ook maar net jouself remind om of dankbaar en present te wees. Want anders downward spiral ek ook vinnig, en ek weet dis vinnig vir my. En dis 'n muscle that you exercise en voor jy weet like soos dan is ek die negatiefste kant op die planeet. Maar need to bring it back en dit gaan like soos hey man, wat is lekker wat this morning. So lank as wat daar dis lekker liefde. Brikkies. Winky. Fucking musiek maak so met 'n chommy. Net like just go back to small stuff want jy hoef nie ver te kyk to find stuff to distract you into a negative space nie. So ek wil nie dink aan wat
gaan word en gaan wees nie. Ek wil maar net nou wees and try to enjoy it. Maar ons hoop in die toekoms dat daar meer Laudo is, wat ons weet op die horison is, met TV, toneel, musiek, enige vorm van Laudo. ja, It's a multiple personality, dis al. ja, en elke, hello julle. Maar Laudo, dankie dat jy jou tyd met ons kom deel het, ons het dit regtig baie waardeer. Baie dankie julle, ek jammer ek het julle so rondgefok to get here, maar ek waardeer dit. It's probably mutual geweest, maar ons het almal hier uitgekom. Ons almal weet nou waar CP is. Locations. Ja, nee, that's a good, dat was 'n goeie comeback om my te... Hy's out. Dis fine. Different generations. Exactly. Maar ja, baie dankie Laudo. Dankie dudes. Jy het ons teruggebring met 'n bang na ons. Julle het my nou teruggevat na plekke toe waar ek soos, jeez, ek slaap vanavond. Where did it all go? Ja, Dankie dudes, ek waardeer dit.